Vandag kyk ons na wat jy in die boks kry wanneer jy die Hikmicro se Habrok 4K, die nuutste thermal en nagvisie verkyker op die mark aankoop. So as jy boks nou sal oopmaak, dan lê jou Habrok K netjies verpak. 'n Ongelooflike mooi produk is. Ons sal later meer praat oor specs. Aan die linkerkant sal jy nou jou thermal kry. Aan die regterkant gaan jy nou jou nagvisie kry met jou infrarooi in die middel. As jy aan die onderkant kyk, sal jy dan nou jou LRF het van Okido. Dan as ons verder kyk na wat jy saam met die Habrok kry, die bokant afhaal, kry jy 'n paar ekstra dinge by hom wat ons nou na sal kyk. Ons begin met 'n charger waar jy vier batterye op 'n slag kan charge. Jy kry jou USB kabel Type C to USB. Daarna kry jy nie net een battery nie, nie twee batterye nie, maar vier batterye vir jou Habrok, waarvan twee op 'n slag binne in die produk gaan en hy hardloop op een battery op 'n slag. Dan kry jy 'n baie gemaklike band wat om jou Habrok vasgemaak word en dan om jou nek kan hang. Jy kry jou sagte lappie om jou lense mee skoon te maak. En aan binnekant jy 'n paar dokumente wat vir jou sê hoe om met die Hikmicro app te connect om jou produk te laat hardloop van 'n selfoon af. Dan het hulle vir jou 'n baie netjiese tool gegee wat jy dan kan gebruik om hom op 'n tripod te gaan sit.